President Jacob Zuma het Suid-Afrikaners vandaag geloof vir die volwassenheid waarmee hulle post-apartheid veranderings aan Suid-Afrikaanse erfenisterreine aanvaar het. Die president sê naamsveranderings van strate, stede en lughavens is met die minste teenstand aanvaar. Zuma het tijdens een erfenisdebat in die parlement gesê Suid-Afrikaners het 'n verantwoordelikheid om nationale eenheid en 'n nationale identiteit te bevorder. Hy het die projekte wat die Voortrekker Monument en Vryheidspark in Pretoria met mekaar verbind en 'n soortgelyke een tussen die Nkomi Museum en Bloedrivier Monument in KwaZulu-Natal uitgesonder as voorbeelde hoe dit gedoen kan word. Die meeste oppositiepartye het vandag die president se sentiment gedeel. Saam is ons elke dag besig om 'n nuwe en gesamentlike erfenis vir ons land te bou. Ons Suid-Afrika is een waarop ons kinders en kleinkinders terug sal kyk en vier. Nou moet ons daai geskiedenis hanteer sodat ons vir ons nageslagte 'n beter hanteerbare geskiedenis kan nalaat. Want al wat ons nou doen, ons beklei met mekaar oor die verlede en ons kom nêrens nie. Ons moet die geskiedenis afhandel, dit regmaak en dan 'n erfenis vir ons kinders los wat hulle op kan voortbou en ons moet mekaar leer ken. Dit is een ding as die agbare president kom en hy doen 'n beroep op politieke leiers om te sê dat ons moet werk aan 'n nuwe eenheid met 'n nuwe visie vir 'n nuwe Suid-Afrika. Maar agbare adjunct speaker, dit is 'n ander ding as ons gaan kyk wat gebeur in die praktyk.